Goeiedag, so herdenking tyd, middel van die week, klein saterdag soos baie dit noem, so nou kan weer 'n bietjie oënskou neem en voorraad opneem waar jy nou is in jou lewe en hierdie week. Nou, ons is besig in Spreuke, ons kyk na Spreuke 15 vers 6 vandag. Het sê in die huis van die regverdige is haar skatte, wat die goddeloses inbring, bring vir hom moeilikheid. Wat hierdie vers vir my en jou sê is wat die Engels sê, easy come, easy go. En baie keer is dit juist die wat die verkeerde dinge doen, wat het al so goed lyk, wat het so lekker lyk, maar daar houdt soveel geld, hy bly daar, hy ry dit, maar is op 'n onregverdige en oneerlijke manier bekom. En het lyk of die wat eerlijke, harde werk doen, of hulle nie die type leven kan leef nie, en dit voel vir ons onregverdig, maar Spreuke kom en hy sê, moenie in hierdie versoeking val nie. Moenie in jou besigheidswereld, waar het lyk of ander besighede goed doen, maar hulle doen goed oneerlijk en onregverdig, moet dit nie nastreef nie, moenie na die selle strik trap nie. Waar ander mense in hulle lewe lyk of hulle maar hulle werk net min ure en het al hierdie geld, maar is op 'n oneerlike manier, moenie in daai struik val nie. Wat hierdie vers sê, sê God sê, wees eerlik, werk hard, doen jou ding, en dit gaan vrug lewer, dit gaan skatte oplewer. Want hierdie wat hierdie ouens nou doen, wat op die oog af goed lyk, dit gaan verbrand. Dit gaan getoets word en dit gaan net wegsmelt en daar gaan niks oorbly nie, en daar gaan hartseer en pyn wees. So daarom vandag, as jy bietjie moedeloos is en jy voel, ek doen al so op 'n harde manier en ek werk so hard en eerlik, hoekom doen ek dit nie maar soos daai ouens nie? Hou by wat jy ken. Hou by God se woord en werk eerlik en weet net, God gaan jou eer daarvoor en hy gaan jou seën daarvoor en hy het vir die vermoë en al die hulpbronne gegee. So vandag is hierdie vers, Spreuke 15 vers 6 vir my en jou hoop om vol te hou met dit waarmee jy besig is, wat God se naam verheerlik. Ek wil saam met jou bid. Here, dankie vir soveel mense wat in 'n land en in 'n tyd en ekonomiese klimaat wat baie keer voel, maar is aan nie 'n kort pad nie. Hierdie is so gesoeg en gejaag na wind en ons kom nie iewers nie, het voel nie of ons voorkom nie, maar ek wil bid dat ons vandag net weer ons harte reg instel en besef, maar as U saam met ons een is, dan is dit die moeite werd. Dan gaan dit skatte oplewer en mag ons vandag weer eerlik werk, eerlik leef, nooit betrokke raak in hierdie dinge wat die oneerlike wêreld en die wêreld ons vertel, kom nie so maklike manier nie, want dit gaan op trane uitloop, Here, en mag ons net vashou aan U manier, en U voorsien al reeds in hulpbronne, in maniere en vaardighede dat ons dit kan doen, ons prys U daarvoor, in Jesus naam, amen. Lekker dag verder, en mag jy vandag vreugde vind in jou eerlike manier, en die manier waarop jy werk, en jou dinge doen, jou handel en wandel. Lekker dag, tot ziens.